Party mense noem dit die Verenigde Nasies van bewaring. En dit is die meer as 180 partye of lande wat deel is van CITES. Nou CITES is 'n internasionale ooreenkoms tussen regerings met die hoofdoel wat om seker te maak dat die handel in wilde plant- en dierspesies nie hulle voortbestaan bedreig nie. 35.000 plant- en dierspesies val onder CITES se handelsbeheer, wat in 2 groepe verdeel kan word en as bylag 1 en bylag 2 bekend staan. 3% van hierdie spesies val onder bylag 1. Hierdie diere en plante staar al reeds moontlike uitsterwing in die gesig en geen kommersiële internasionale handel in die spesies word toegelaat nie. The other 97% are on Appendix 2 or Appendix 3, which means they are not yet threatened with extinction necessarily, but they could be if you do not regulate trade. So in those species, trade is regulated very strictly to make sure, firstly, it's legal, you take it legally from the wild. Secondly, it's sustainable, you have to do a science finding. And thirdly, you report the trade to the Secretariat. Oor 'n tydperk van 10 dae sou afgevaardigdes besluite neem oor 62 spesies se plek op die lys. Ek kon nie help om te wonder wat die diere te sê sou hê oor hoe ons beplan om hulle te beskerm nie. Maar hulle bekke was gesnoer. Wel, met ons rekord kan mense nou seker nie juis teen hulle hou nie. Die itermagos was die eerste spesies waarvoor daar nou bylag 1 status toegeken is. Die dier is hoogs gesog vir sy vleis, terwyl die skubbe in tradisionele Chinese medisyne gebruik word. Meer as 1 miljoen itermagos is oor die afgelope dekade onwettig verhandel. Daar's 300 spesies rooshout waarvan sommige bedreig is, maar dis moeilik om onderskeid tussen hulle te tref. Alle rooshoutspesies is nou onder CITES se beskerming geplaas. Met al die dokumente wat vir die konferensie vervaardig word, is dit nie 'n slegte idee om bome te beskerm nie. African grey papegaaie is gesogte troeteldiere, omdat hulle so bekkig is en kan leer om mensetaal na te aap. Gevolglik word hulle meer verhandel as meeste ander papegaaie wat deur CITES gelys is. Beramings van wettige handel dui daarop dat meer as 1,3 miljoen African grey papegaaie tussen 1975 en 2013 vanaf hulle verspreidingsgebiede uitgevoer is. 'n Gemiddeld van 40 tot 60% van hulle oorleef egter nie die vervoerproses nie. Hoopelik sal die feit dat hulle na CITES se bylaag 1 toe opgeskuif is, keer dat wilde papegaaie wat in die natuur gevang word, in die troeteldierhandel opgeneem word. Charles, what is this? This is the gill paste from mobile arrays. And what do they use this for? It's kind of traditional Chinese medicine. And this one? This is a dry... Navorsers beraam dat meer as 100 miljoen haie en pylsterte jaarliks in haaivensop en tradisionele Chinese medisyne gebruik word. Verskeie lande het voorgestel dat 9 duiwelroe, die 3 seevosse en die silkiehaai in CITES se bylaag 2 gelys word. Dit sal tot internasionale handelsbeperkings lei om te verseker dat uitvoer volhoubaar en wettig is. En van vinne na horings. Once the South Africans cracked down on the Vietnamese and Thai pseudo hunters, the market shifted to former Eastern European countries, and the Czech Republic found itself as an unlikely nexus for pseudo hunting activity. That is extended to other countries like the Slovak Republic, Poland, the Ukraine, and there's some speculation about China. Die stryd teen transnasionale natuurlewe misdaadsyndikaate is as sleutel tot die beperking van onwettige handel in natuurleweprodukte erken. For too long, the wrong people have been in the room. You've had conservationists leading anti-poaching efforts, leading law enforcement efforts. You have environmental ministries, which are effectively the most junior ministries in most governments, negotiating law enforcement agreements. Corruption's at the heart of all of this, and it's something that does need to be dealt with. And there is a new strategy that's been drafted, the National Integrated Wildlife Crime Combating Strategy,
which has been on the table. It's still being discussed and it's awaiting signature from the president. Mense het baie keer die idee dat CITES amper soos 'n polisiemag is wat die handel in onwettige natuurlewe kan bekamp. Is dit so? Bertus, nee, CITES is nie 'n polisiemag nie. CITES is daar om internasionale handel in bedreigde spesies te reguleer. Wetstoepassing in terme van CITES is ongelooflik belangrik. En om dit te laat gebeur, moet daar goeie samewerking wees, byvoorbeeld tussen jou CITES bestuursowerhede en jou polisie en douaneowerhede. Want dit is waar hierdie bedreigde spesies die land inkom en uitgaan en dit is die owerhede wat hierdie goed reguleer. Een van die lidlande wat deesdae baie in die media was, is Laos, omdat die regering daar self baat vind by die handel in bedreigde spesies. Wat doen CITES in daardie geval? Handel in alle CITES spesies was verbied van Laos. Daai suspensie is sedertdien opgelig. Ons werk nou saam met hierdie land om te kyk waar lê hulle leemtes in CITES implementering en ons help hulle om hulle kundigheid op te bou. Carl, so how effective is enforcement on the ground? And can you give me any examples? I mean, I know you talked about Laos. Laos is one of these countries which is a total basket case in terms of CITES compliance. We all know it. The CITES Secretariat knows it. It's very easy on the ground to establish that nothing is under control, no scientific community, lots of illegal farming of wildlife, quotas being handed out to various dealers. Dis nou 'n welbekende feit dat liggaamsdele van leeu's van teelplase in Suid-Afrika na Suidoos-Asië verskeep word. Dit word gebruik om die tekort aan tierbene wat in die voorbereiding van tradisionele Chinese medisyne gebruik word, aan te vul. Afgevaardigdes kon nie 'n oplossing vind wat die uitvoer van leeukarkasse na hierdie mark sou verhoed nie. And one that is of great interest here is the Cape Mountain zebra. This is a South African species. They wanted to take it from Appendix 1 to Appendix 2 because the biological status of the species had improved. That was unanimously accepted by the Conference of the Parties, and South Africa was warmly congratulated on its conservation success. 'n Voorstel deur Namibië en Zimbabwe om ivoor te verkoop om fondse vir bewaring in te samel is van die hand gewys. Asook 'n voorstel om Suidelik-Afrikaanse olifante na bylaag 1 op te skuif. CITES stel eerder voor dat lande met wettige huishoudelike ivoormarkte wat nie deur die konvensie gereguleer word nie, hierdie markte sluit, aangesien hulle waarskynlik tot stropery bydra. Daar's baie mense en projekte en besprekings hier by CITES, maar een van die grootste uitdagings is hoe om die opkomende geslag in wie se hande die toekoms van ons natuurlewe lê by hierdie gesprekke te betrek. En een van die inisiatiewe is 'n wêreldwye plakkaatkompetisie. How important is such a simple global message? It's World Wildlife Day. It's that one day of the year where you can really think about wildlife. It's a UN day now. Now, what we had this year was a theme which was the future of wildlife is in our hands. And it was actually reaching out to everyone. Don't just look to intergovernmental meetings or ministers or presidents. You have to look to yourself. What can I do to help protect wildlife? Die bespreking in verband met Swaziland se langverwagte beroep om die verkoop van bestaande renosterhoringvoorrade toe te laat om fondse vir bewaring in te samel, het in 'n ewige debat ontaard. Currently, under the CITES ban, dead rhinos are more valuable than live rhinos. Imposing the preservation policies and their failures of the North on the conservation policies and successes of the South will not help Swaziland's rhino. Currently, criminals take 100% of the profits from rhino horn sales, and custodians pay 100% of the costs of protection and production, while rhinos and rangers continue to die. The CITES community should seriously look into the Swaziland proposal for the benefit of rhino conservation. Thank you. Respectfully, we firmly oppose. Namibia support this proposal. Nepal oppose this proposal. Oppose the proposal made by the Swaziland. Swaziland se voorstel is deur 'n oorgrootste meerderheid van die hand gewys. Wel, so kom nog 'n CITES konferensie tot 'n einde. Die groot vraag is, gaan hierdie besluite op grondvlak uitgevoer word? Want as dit nie vir die individuele spesies 'n verskil maak nie, wat 'n verskil maak dit nou eintlik?